Handelinge 22 verse 22 tot Handelinge 23 vers 11. Paulus verdedig hom voor die kommandant nadat die Joodse leiers hom gevange geneem het of in oproer gekom het omdat hy daar is en omdat hy Jesus erken as die Messias, omdat hy Jesus verkondig as die enigste redder, omdat hy Jesus uitroep as God self. Hulle is dadelik kwaad vir hom en kom in oproer. Hy word in gevangenis geneem deur die kommandant en dan verdedig hy hom voor die kommandant. Uiteindelik weet ons dat Paulus aangaan om homself te verdedig voor die keiser. Maar hier, in hierdie geval, verdedig hy hom voor die Joodse raad in die teenwoordigheid van die kommandant. En dan as hy homself suksesvol verdedig het voor hulle, wanneer hy onmin bring onder hulle, dan aan die einde kom dit by hierdie gedeelte in vers 23 vers 11 sê: Daardie nag het die Here by Paulus gestaan en vir hom gesê: Hou moed, hier in Jerusalem het jy vir my getuig, so moet jy dit in Rome ook nog doen. Nie net hier nie, Paulus, nie net hier waar jy nou is, getuig oor my nie, maar tot daar ver in Rome. Nie net hier in Jerusalem nie, maar ook in Samaria en in Galilea tot in die uithoeke van die aarde. Elke dag, maak nie saak die uitdaging nie, maak nie saak of dit ons lewe bedreig nie. Ons moet staan vir geregtigheid, ons moet staan vir wie Jesus Christus is, en ons maak hom bekend aan die mense om ons. Ons sal getuig, Here, want U het reeds by elke een van ons kom stil staan.